Broer en sister, ek wil direk oorgaan naar die woord van die Heere. En ek gaan vanmorgen toelaat dat die Heilige Geest vir my lei soos wat hy my wil lei. Want vanmorgen se boodskap kan en sal die lewe verander ten goede. Sou u vanmorgen agslaan op die woord van die Heere en toelaat dat die woord van die Heere wat lewend en kragtig is, u lewe aanraak en transformeer. Dit 'n gedagte, kom ons blaai na Hebreërs die 3de hoofstuk. Wag, daar is so vrede hier vanmorgen. Dis lieflik en dit pas so mooi in by die tema vanmorgen, die rus van die Heere. Is hy daar, Hebreërs 3? Vers 7. Daarom, soos die Heilige Gees spreek, vandag, as julle sy stem hoor, verhard nie julle hart soos in die verbittering in die dag van die versoeking in die woestyn. Waar julle vaders my versoek, my beproef het en my werke 40 jaar lang gesien het. Daarom het ek vertoorend geword op daardie geslag en gesê, altyd dwaal hulle met die hart, maar hulle het my weer nie weer ken. Sodat ek in my toren gesweer het, hulle sal in my rus nie ingaan. Het tot so ver. Hou maar die Bybel oop daar, want ons gaan verwys na verse verder in Hebreërs die 3de hoofstuk. My liewe broer en suster, die Heer het vir ons baie dinge beloof in sy woord, maar een ding wat hy vir ons beloof het, is dat hy aan ons rus verskaf. Wanneer een mens lees daar in Matteus die 11de hoofstuk, vers 28, nooi Jesus jou en my uit, en hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou rus gee. Kan jy onthou die dag toe die Heere jou siel gered het, toe hy jou lewe omgekeer het, jou gewederbaar het, jou in die hart besny het? Kan jy onthou daar die ervaring van oorweldigende kalmte, vrede, rus wat oor jou lewe toegesak het? Kan jy dit nog onthou? En daardie ervaring het gekom as gevolg van die feit dat jy nie meer in stryd is met God nie. Jy het jou wapens neergelê. Jy is nie meer in stryd met God nie, in teendeel, jy het nou oorgegee aan hom. Jy het jouself nou onderwerp aan hom. Jy het as ware vrede gesluit met God. En vrede is synoniem aan rus. Die Heere het vir jou en vir my rus en vrede beloof. Amen. Broer en sister, excuse, net voor ek verder gaan, ek voel hier 'n geweldige skuldlas op individue vanmorgen. Soos wat ek nou praat oor die rus, is daar individue wat nou in hulle hart sê, ek verdien dit nie.
want ek het dit of dat in die volgende gedoen. Ek ervaar het nou. En jy sluit jou hart nou toe, want jy voel, ek verdien die rus van die Here. Ek het om te veel al te leer gestel. Dis die, mense, dis die waarheid. Daar is individue vanmôre wat voel, jy het nie die reg om God se rus te ervaar nie. Omdat jy om te veel te leer gestel het. Maar in die naam van Jesus Christus, kom ek teen die aanklaer van die broers. Amen. En ek sê vir jou, ons sal jou leen nie glo nie. Amen. Ja, ons het gefaal, maar die woord van die Heer het gesê, al struikel die regverdige, oor hoeveel maal, elke keer help die Heere hom op. As jy waarlik in die bloed van Christus gewas is, en jy het jou rug aan die wereld gekeer, maar jy het dalk gestruikel iewers in hierdie tyd, van het ons mekaar laas gesien het, of jy het al gevoel, jy het oorgegee aan jou begeertes, dan kom ek vanmorgen in Jesus naam, en ek breek die verslawing, ek breek die begeerte, ek kom teen die leer van die vijand, wat sê, daar is nie 'n tweede kans vir jou nie, my God is die God van nog een kans, en vanmorgen het daar vir jou nog een geleentheid aangebreek, sou jy vanmorgen ag slaan op die woord van Heer en sê, ek bekeer my van my verkeerde weer, want ek soek ook die rus van die Heer in Jesus naam. Amen. Bid ek nou dat elke hart sal oopgaan. En die woord van God sal ontvang wat vanmorgen vir jou rus offer. Broer en sister, ons is omring en ons leef in 'n wêreld van geweld. Ons is omring met onrus. Oral waar jy kyk, oral waar jy gaan, is dit onrustig. Ons hoor van die oorloë. Oekraïne is elke dag hoofskrif nuus. Ons sien van wat aangaan in die wêreld, ons sien politieke geweld, ons sien godsdienstige geweld, ons sien bedrog, ons sien misdaad, ons is omring met dit. Hier in ons eie land is daar politieke geweld, daar is rasse geweld, daar is alle rande onder duimsoene wat aangaan. En broer en sister, ons leef in hierdie wêreld, ek en jy wat vanmorgen hier sit, ons leef in 'n wêreld van misdaad. En of ons dit nou wil weet of nie, maar dit raak ons. Wat ons leef in hierdie wêreld, ons moet oorleef in hierdie wêreld van geweld en misdaad en wederstrewigheid, oorloë. Ons leef in die wêreld. En ons as kinders van die Here moet so waak daarteen om nie kwaad te word nie. Ons moet so waak daarteen om nie opstandig te raak nie. Ons moet waak daarteen om die hele tyd vervul te wees met bekommernis en selfs toe te laat dat vrees jou hart beetpak nie. En vir ons wat kinders het, ons is besorgd oor ons kinders, ons is besorgd oor hulle toekoms, ons is besorgd oor die opleidingsstelsels en die skoolstelsels en die onderwysstelsels wat een ding voor oë het, en dit is hulle poog om die harte van ons kinders weg te draai van die God wat hulle geskaap het. Amen. En dit wek bekommernis in die ouers haar. En dit is as gevolg van hierdie toestand van die wêreld dat die hart van die mens smag na rus. Smag na vrede. Die mens is moeg oor die onsekerhede van die toekoms. Ons is moeg om die hele tyd te moet beklei die vrees wat die wêreld dag en nag vir ons inboese. Ons is moeg vir die oorlog, moeg vir
van die wedijvering, die geweld, die bedrog, misdaad, ons is moog daarvoor. Ja, amen. Je weet, kom nou bij mij op, daar is een skrif van Jesaja. Hoofstuk 57. Hij sê daar in vers, ik denk is vers 20, hij sê, die goddelose is soos 'n onstuimige see, want het kan niet tot rust kom nie. En sy waters gooi slijk en modder op. Geen vrede, sê my God, vir die goddeloos. Broer en sister, die wereld is vervul met geweld. En daar is onrus in die wereld. En het zal nooit verander nie. Weet u hoekom? Want die wereld is een oorlog met God. Ja, amen. En zolang is wat jy in oorlog met God is, zal jij nooit rust en vrede ervaar. God sê dit, geen rust, geen vrede vir die goddelose. Die onrus en die geweld in die wereld is het directe gevolg van die mensdom wat in rebellie staan tegen God, hulle skepper. So it's not gonna change unless the world makes peace with God. En ons weet, het sal nie gebeur. Toch het die Heere vir sy kinders, vir jou en vir my, het hy vrede beloof. Amen. Hy het vir ons een beloofde land beloof, geestelijk gesproken. Een land van rust en vrede. Een land van oorvloed en van zien. Hij heeft voor ons als ware een land van oorwinning beloof. Halleluja. Amen. En hoe hartseer om vanmorgen hierdie aankondiging te moet maken. En dit is dat daar maar min kinders van die Here is wat weet hoe dit voel om Godse vrede te hê. Amen. Daar die vrede wat alle verstand te boven gaan. Soveel kinders van die Here leef een lewe van onrus. Ja, selfs hier waar ons sit vanmorgen, ek ervaar het, daar is onrus in soveel se levens. Een gebrek aan Gods vrede. Maar dis met u wat ek praat vanmorgen. En ek wil hê dat ons teruggaan na Hebreërs, ons gelese gedeelte. Wanneer ons Hebreërs die derde hoofstuk lees, hou in gedachte dat Hebreërs 3, vooral vanaf vers 8 tot 11, wat ons gelees het, is een directe aanhaling vanuit Psalm 95. Wanneer een mens Psalm 95 lees, interessant, ook vers 8 tot 11, is dit feitelijk woord vir woord herhaal in Hebreërs 3 vers 8 tot 11. En ons vind in hierdie Hebreërs 3 twee gevalle of twee verse waar die Here verwys met betrekking tot die plek of met betrekking tot die dag waar die volk van die Here, die volk Israel, gefaal het om in die rus van die Here in te beweeg. Hulle het misluk om in die beloftes van die Here
in te beweeg. Hulle het besluit om in die seën van die Here in te beweeg wat God vir hulle vaders met 'n eed beloof het. Hulle het gefaal om in te beweeg in die kalmte en in die oorvloed van die Here wat God vir hulle beloof het. En waar ons lees in Hebreërs 3 spesifiek vers 8 en vers 15 lees ons hierdie woorde: verhard julle hart nie soos in die verbittering nie, in die dag van versoeking in die woestyn nie. Vers 15 sê min of meer dieselfde. Hy sê omdat daar geskryf is van vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie soos in die verbittering nie. Nou broer en suster, daar die woordjie verbittering. Wanneer ons dit lees, dan verwys God hier na die plek. En ek praat nie soseer hier van 'n fisiese area of 'n gebied, jy praat van 'n geestelike plek waar die volk van Israel hulle bevind het, wat gemaak het dat hulle die rus van die Here gemis het, en daai plek was die plek van verbittering. Nou jy weet, verbittering, wat ek hom net slim klink vir 'n oomblik, verbittering in Hebreeus, die Hebreeuse woordjie vir verbittering is die woordjie meriba. Nie Spirit Gonzales hariba hariba nie, nee, meriba. En die Hebreeuse woord vir versoeking is die woordjie masa. Verbittering, meriba. Versoeking, masa. Nou hou dit in gedachte, want wanneer een mens teruggaan en jy lees die geschiedenis van die volk Israel, dan sien jy hoe God hulle met een machtige hand verlos het uit Egypte uit, hulle deur die Rooi See gekom het, en dan hulle die oorwinning oor die Egyptenare en hulle strijdbaans gegee het, en toe het hulle later kamp opgeslaan na die Rooi See by een plek met die naam van Rafidim. Ek wonder wie van julle kan onthou, wat het gebeur by Rafidim? Waar is die slim mens? In die stilte het geraas in die gemeente. By Rafidim het die volk gedors na water. Dit is daar wat hulle teenoor Moses begin murmureer het. En gesê, jy het ons uit Egypte land laat uitlei, vir wat die rede? Net so dat ons in die woestyn moet omkom van die dors. Hulle was so erg, dat hulle wou Moses met klippe doodgooi. En dit kort, nadat God hulle met die magtige hand uitgelei het, nadat hulle wonderwerk op wonderwerk gesien het. Ai, die geheer van die mens, ons vergeet so gauw die dinge wat God in ons lewens gedoen. So haastig is ons om te begin kla en te murmureer oor ons heilige toestand, terwyl dit nog net laasweek was wat God 'n magtige oorwinning in jou lewe bewerk het. Ons lees inteendeel van hierdie verhaal in Exodus, en miskien moet ons soontoe blaai. Die 17de hoofstuk. Toe die volk by Moses begin murmureer het, sê Moses, hy gaan na die Here toe en hy roep die Here aan in vers 4. Toe het Moses die Here aangeroep en gesê het, wat moet ek met hierdie volk doen? Dit skeel maar min of hulle stenig my. En die Here het Moses geantwoord, trek voor hulle uit, neem van die oudstes van Israel met jou saam, en neem jou staf waarmee jy die Nijl geslaan het, en jou hand en in jou hand en gaan weg. En kyk, ek sal daar voor jou met die rots by Horeb staan. Dan moet jy die rots slaan, en daar sal water uitkom, dat die volk kan drink. En Moses het so gedoen voor die oë van die oudstes van Israel.
En kijk wat sê vers 7. En hulle die plek, wat genoem? Massa. En Meriba. Vanweer die toos van die kinders van Israël. En omdat hulle die Here versoek het, deur te sê, is die Here in ons midde. So God voorsien vir hulle water. Maar hulle doop daar die plek Meriba en Massa. Massa, as gevolg van die toos van die volk en as gevolg van hulle wederstrewigheid teenoor die Here hulle God. Toch het die Here voorsien. Ons sien verder, die volk het verder getrek en wanneer jy deur Exodus, Leviticus en Numeri lees, en ons gaan nou juist met die seniors, gaan ons nou deur die boeken van die Bybel en hulle sal nou bietjie meer weet waarvan ons nou praat. Maar toe later, terwijl hulle deur die woestijn sin trek, toe is daar een identische soortgelijke situatie wat opval en hulle word weer dors. Een tijd later en die selfde scenario speel hom af. Hulle is murmureer weer en hulle twis weer teenoor Moses amper met dieselfde woorde. En ons lees van hierdie verhaal daar in Numeri hoofstuk 20. En hulle kom weer na Moses toe. En Moses vind ons slaan weer die rots. Moses slaan weer die rots, en ons gaan nou praat oor wat Moes hy gedoen het, maar die Here gee weer water, en raai wat, wanneer jy na Numeri 20 toe gaan, nadat God vir die volk weer water uit die rots gegee, toe noem die Here dit, dit is die waters van Meriba, 20 vers 13, die waters van Meriba waar die kinders van Israël met die Here getoos het en hy hom onder hulle as die heilige laat ken het. Weer dieselfde scenario wat homself herhaal. Nou wanneer ons gaan na Korintiërs die 10de hoofstuk dan lees ons daar want in vers 1, want ek wil hê broeders, dat julle nie nou sou weet nie, dat ons vaders almal onder die wolk was, en almal weer die see deurgegaan het, en almal in Moses gedoop is in die wolk en in die see, en almal weer dieselfde geestelike spys geëet het, en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit die geestelike rots, hoor hier, hulle het gedrink uit die geestelike rots wat gevolg het en die rots was Christus. En dan sê in vers 11, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeuwe gekom het. Broer en sister, ons lees van hierdie verhale van die Oud Testament, want God sê dit laat opskryf deur Moses, sodat ons daaruit kan leer, dat ons nie dieselfde foute maak, as wat Israel gemaak het nie. Jou gesegde wat sê, history repeats itself, it has to, because nobody listens. Daarom trek ons om dieselfde ou berg oor en oor, en hoeveel mense se lewens is niks anders as 'n routine lewe nie. So hierdie ding is vir ons opgeskryf, sodat ons daaruit kan leer, dat ons kan leer wie God is, en hoe hy gedien wil word, en dat ons ons onderwerp aan die wil en die weer van die Here, dan hoef ons nie dieselfde pad te stap, wat Israel gestap het, dat die hele generatie in die woestijn moes uitsterf, as gevolg van hulle toos, en murmurering, en wederstrewigheid, en ongehoorsaamheid. Maar Paulus kom en hy sê vir ons, dat hierdie rots was een geestelike rots, en die rots was Christus. So Paulus kom en hy sê die rots was Christus gewees. So hy leer vir ons aangaande hierdie rots. Amen. Hierdie rots was 'n skaduwee van hom, die volmaakte wat sou kom. Hy was Christus.
eerste maal wat het gebeur. In Exodus 17, die volk murmureer by Moses. Wat sê God vir Moses? Slaan die rots. Moses slaan die rots. Water kom uit. Een tyd later, in die woestijn sing, klaar die volk weer. Moses praat met God daar in vers 8 en 9 van nummer 20. God sê vir hom in vers, in 8 en 9 sê God vir hom, praat hierdie keer met die rots. Maar in daardie tyd was Moses al tot hiertoe vir die volk. Hy was al so kwaad vir die volk. Ek meen, Moses was al by die punt wat hulle kop het teenoor mekaar geslaan het, so kwaad het hy vir hulle geraak. Want hulle hou aan ongehoorsaam wees, en hulle hou aan sondig teen die Here, die God wat hulle uit Egipte uitgelei het. En as gevolg van die feit dat Moses toegelaat het, dat woede en kwaad sy hart beet gegryp het, sê hy vir die volk, man, wil julle water? Ek gee vir julle water. En hy slaan die rots, nadat God gesê het, praat. En ons sê in nummer 20, God se verklaring teenoor Moses, wanneer hy verder gaan lees in vers 12, sê God vir Moses, my seun, omdat jy ongehoorsaam was, en jy my naam nie geheilig het voor die volk, sal jy die beloofde land nie ingaan. Jy sal nie in my rus ingaan. Mense sal dink, wat is daarom streng? Een fout, en hy mis die belofte van die Heer. Broer en sister, as die leiers nie kan leer om noukeurig te luister na die stem van die Heer en te doen soos wat God beveel, waar gaan dit die skape los op die einde van die dag? As ons die gehoor gee, amen, precies soos wat God vir ons sê ons dit moet doen, waar gaan dit julle los? Daarom was God streng teenoor Moses. Maar hier kom Paulus en hy leer vir ons en hy sê vir ons, die rots was Christus. En ons weet dat die rots moes eers geslaan word, sodat voorsiening en lewe verkry kan word. Die rots moes eers geslaan word, sodat lewe na jou en na my toe kan vloei. Amen. Maar het was nie nodig dat die rots tweemaal geslaan word. Amen. Dis waar Moses gefout het. Dit was net nodig dat die rots eenmaal geslaan hoef te word. Want u sien, vandag kan ons praat met die rots. Vandag kan jy jou mond oopmaak en jy kan die rots van die eeuwe aanroep. Amen. En leer in Johannes 7:37, hy sê, allemaal wat dors het, strome van lewende water sal jou binneste vloei. Kom na my toe. Romeine 10:19 wat sê, dat as jy met jou mond die Here Jesus bely, met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Wat met die hart glo ons tot gereg, met die mond praat met die rots. Maar die volk was weer strewig, hulle het gedwis,
Hulle het die hele tijd vervallen verzoekingen. En daarom het hulle daar die plekken genoem. Meriba en Massa. Ja, zelfs ou Aaron, die ou priester, die hoofpriester, hij het zelf nie die beloofde land ingegaan nie. Hoekom? Omdat hij ook wederstrewig was, omdat hij ook gedoos het by die waters van Meriba. Julle dit geweet? Zelfs Aaron, ja, lees nummer 20. Hij sê daar in vers 24. Aaron zal bij al zijn volksgenote versamel word, want hij mag niet komen in die land, want ek kan die kinders van Israel gee nie, omdat julle teen my bevel wederstrewig was bij die waters van Meriba. Aaron wordt onder hulle getel. Zelfs Aaron kon nie ingaan nie. Moses het op een stadium, het hy tot die Here gebid, hy het aan die volk bekend gemaakt, hoe begeerig hy was, om hulle te kan inlei in die beloofde land. En hy het selfs op een stadium tot God gebid, dat die Here om goed gunstig sal wees, en om sal toelaat om die volk in die beloofde land in te lei. Het hy het geweet? Selfs daar het God vir hom gesê, het hy gevra, ach Here, wil u nie maar. Ons lees daarvan in Deuteronomium, die derde hoofstuk. Is u nog bij my? Amen. Sê as die trokke van een hartklop, man, gaan ons na een laar rat. Deuteronomium 3, hy sê, in vers 25, hy sê, laat my toch oortrek, Moses wat bid tot God, laat my toch oortrek, in die mooie land sien wat oor kan die Jordaan lê, daar die goeie bergland en die Libanon. Maar die Here het toornig op my geword, om julle ontwal en my nie verhoor nie, maar die Here het vir my gesê, dit is nou genoeg, moenie nog verder met my oor hierdie saak spreek. God is een man van sy woord. Jy sien, dit is hoekom God goed is. Want hy is regverdig. En regverdigheid beteken dat hy moet ongehoorsaamheid straf. Ja. En hy seer gehoorsaamheid. Amen. Dit is die ooreenkoms wat God met die volk gehad het. As julle doen wat ek sê, sal daar een seën op julle rus. Ek sal julle beskerm teen julle vijanden. Ek sal reën in die hemel gee. Ek sal julle grond vrugbaar maak. Maar doen net wat ek sê, dit gaan weer gehoorsaamheid. Maar hy sê, maar as julle nie doen wat ek sê, dan rus daar een vloek op julle. Jy sien, God was in huwelik met sy volk. Hy het een huweliksverbond met hulle gesluit by Sinaiberg. En in die huweliksverbond is daar ooreenkomste wat aangegaan word. En hy het vir die volk gesê, dis wat ek van julle wil hê. En die volk het gesê, yes, ons sal. Ek wil. Net soos wat die vrou sê, ja, ek wil met jou trou. Maar daar is sancties wat ingestel was deur God. En Moses het oortree. En God kan nie nou teen sy woord ingaan. Dis wat hom goed maak. Dis wat hom regverdig maak. Hy seën gehoorsaamheid. En daar is straf op sy. So ons sien dat Moses nie kon ingaan nie, want hy God nie geheilig voor die oë van die volk, by die waters van toos nie, by die waters van versoeking, by die waters van wederstrewigheid. Nou broer en sister, as u my sou toelaat, en ek weet u doen dit altyd gereeld, en ek is dankbaar daarvoor, wil ek graag net vir u een paar dinge uitwys, 3 of 4 dinge, en ek sal gauw moontlik wees. U moet verstaan dat hierdie wederstrewigheid, hierdie verbittering, was die wortel gewees van ander oortredinge wat die volk begaan het. Wat gemaak het dat hulle nie in die beloftes van die Here, in die rus van die Here kon ingaan, soos God het beveel het nie. Broer en suster, ons moet versigtig wees dat daar nie 'n wortel van bitterheid in ons harte opskiet nie. Ek dink is Hebreërs 12 vers 15, ek dink is daarom wat hy praat dat ons moenie dat die wortel van bitterheid in ons harte opskiet nie.
Want bitterheid leidt naar zoveel andere dingen. Ja. Kijk wat het gebeurt met die volk. Ons lees daar in Hebreërs 3, vers 10. Hij zei: daarom het ek vertoornd geword op daar die geslag. Nummer 1, altijd dwaal hulle met die hart. Dit is een ding wat gebeur die oomblik as jy verbittering toelaat, jy begin dwaal. Jy begin dwaal. Broer en sister, daar die volkse hart het meer begeerig gehad, begeerig geraak na die dinge van die vlees as die dinge van die geest. Weet jy wat het hulle gedoen? Want jy gaan lees daar in nummer 11, daar vanaf vers 4, dan sien jy het begin terug verlang na Egypte, en dit wat Egypte vir hulle geoffer het. Hulle het begin terug verlang, na die knoffel, en die uie, en die prei, hulle terug verlang na die prei, en die waardlimoene, en die komkommers, en die vis. En dis die ses goed wat genoem word daar in nummer 11. Hulle het begin terugverlang na dit wat hulle gehad het, voordat hulle deur God uit slavernij uitgehaal was. Hulle het meer begeerig geraak na daar die dinge, en hulle die manna wat God vir hulle voorsien het in die woestijn, dit het hulle verag. So hulle die dinge van God verag en terugverlang naar die dinge van die wereld. Ja. Want Egypte is een symbool, is een type van die vlees, is een type van die wereld. Amen. En hulle het gesê, wow, en dis nadat God hulle uit slavernij gered het, hulle is deur die Rooi See, hulle is nou met God in een verbond, hulle is in huwelik met God, en selfs na dit begin hulle murmureer, hulle laat verbittering in hulle hart toe, en hulle hart toe begin dwaal terug naar Egypte. Ja, amen. Ken jy sulke mens? Nadat hulle tot God gekom het, nadat hulle met God in verhouding en in verbond in gegaan het, verlang hulle nou terug naar die begeerlikhede van die vlees, naar dit wat hulle gaan. Hulle appetit was vleeslik, nie geestelik. Jy sien, en soveel mense dink dat my appetit na die wereld, my appetit na my begeerte na die vleeslike dinge, dit sal vir my vervulling bring, dit sal vir my verkoking bring, dit sal vir my bevrediging gee in my lewe. Maar vriend, ek is vanmorgen hier om vir jou te sê, dat die vlees en die wereld sal nooit jou appetit bevredig nie. Amen. Inteendeel, as jou appetit, as jou smaak vleeslik is, weet jy wat sal gebeur? Jou appetit sal net groter en groter en groter word. Jy sal nooit by die punt van bevrediging kom. Never! Die wereld sal nooit bevredig nie. Jy moet altyd meer hê, altyd nog, altyd nog, altyd meer. Jy sal nooit by die bevredigingspunt kom. Amen. Amen. Dis vreeslik altyd. Amen. So die mense wat soek na die dinge van die wereld, sal nooit by die punt kom. Amen. Wat jy sê, nou te Christ. Nou te vrede. Maar die wereld kan dit nie vir jou gee nie. Hy kan nie. Het is soos om soutwater te drink. Jy drink die soutwater, want jy is dors. Maar hoe meer jy omdrink, hoe dors het word. Amen. Dis wat die wereld doen. En dis wat die volk van die Here gedoen het, en het begin dwaal. Begin terug verlang. Ek pleit vanmorgen, broer en sister, moenie toelaat dat die wereld jou weer terugtrek. Dat hy jou weer inslik. En vir jou die leen vertel, om vir jou te sê dat ek sal vir jou gee wat jy wil heen. Ek sal vir jou bevrediging gee. Ek sal jou appetit vir jou vervul. Dis 'n leen. Onderwerping. Dan sien ons dat die volk van God het ook oortree deurdat hulle gedurig gemurmureer het.
Wat is fout met murmureren? Baie! Daar is baie fout met gedierig deur kla en kerm en murmureer. Broer en sister, God sê daar in nummer 14:22, hy sê 10 maal en die volk God versoek met hulle murmurering. 10 maal. En is as gevolg van hulle murmurering dat God se toorn oor hulle ontvlam het. Murmurering was een van die groot faktore wat gemaakt het dat God gesê het, julle sal in my land nie ingaan nie. Inteendeel, al julle generasie sal lyke, sal lê oor die woestynbodem. Julle sal allemaal uitsterf. Vir die hele generasie van kinders 20 jaar en ouer, julle sal allemaal uitsterf. Niemand van julle sal het in besit neem. Ek is nou moeg vir julle klagtes. Ek is moeg vir julle twis. Murmureringe. Dat het Godse toren opgewerkt. En as gevolg van hulle murmurering het die volk nie in Godse rus ingegaan. Die specifieke generatie het nie in Godse rus ingegaan. O, broer en sister, ons is so haastig om ons mond uit te spoel tegen God en teenoor mense en nooit genoeg te hê nie en altyd onvergenoeg te wees. Broer en sister, onvergenoegdheid is een son in die oor van die Heere. God het te kla, ek het te min. God het te kla, hoekom gaan ek deur? Hoekom moet ek meer deur gaan as wat my buurman deur gaan? Hoekom voel het altyd dat my strijd is groter as die strijd van andere? Hou op met jou murmurering. Hou op om jou tyd fout te soek met allemaal rondom jou. Begin God te dank. Paulus het gesê, ek weet wat het is om baie te, ek weet wat het is om min te, hy sê, maar ek het geleer om in alles vergenoeg. Amen. As die Heere my seën met veel, wel dan dank ek om daarvoor. Maar as ek min het, het die Heere my geleer om ook met min goeie reinpees te skap. Amen. Te kan uitoefen. Amen. En is in daar die lig wat ons lees, in Filippense 4 vers 13, waar ons lees waar Paulus sê, ek is tot alles in staat. Want ons kan die vers daarop vir julle gedink gebruik. Hey, Paulus het gepraat oor geld. Hy het oor geld gepraat. En hy het gesê, of ek min dan of ek baie, ek is tot alles in staat, deur Christus Jesus, wat my die krag gee, die Heere sal vir my deerdra. Moet jy nie bekommer oor môre, oor wat jy sal eet, of wat jy sal drink, of wat jy sal aantrek nie, het môre nie genoeg van sy eie kwaad nie. Die Heere sorg vir die voëls van die hemel, hy sorg vir die lelies van die veld, hoeveel te meer? Klein gelowige. So op met jou klamer, meneer. Op klamer, ek is alweer dors. Op klamer, kijk hoe versluit is my kleren. Ek het gister so lekker hemp aan gehad, jy, ek het lekker rondgeloop. En so maar, ek is halfpad al dier die dag, sê ek, maar jy is een lekker gat in my hemp. Toe besef ek, hy, dis tyd dat hier die hemp vervang word. Maar in elk geval, maar ek, dit pla my nie. As die hemp my hou van 10 jaar, hou in my 10 jaar. Ek het nie nodig om my hemp en die hemp te koop, as my ou hemp nog goed genoeg is nie. Want ek het geleer om vergenoeg te wees. Amen. En ek het al gesien, wanneer ek iets nie soek, ek krijg het. Amen. En het gebeur. Ek soek hier, sê jy dan kom het. Ja. En sê jy, ek het nie gevraag, en sê jy, dis ook my ek het vir jou gegeen. Ja. Want ek is vergenoeg. My vrou weet ook, as ons op sop moet leef vir een man, dan leef ons op sop vir een man. Dis fijn. Maar as die postoosties inkom, dan is ek ook dankbaar. Want ek het geleer om vergenoeg te wees. Amen. Broer en sister, moet nie soos die volk Israel die hele tijd klaar met my. Dat het hulle die beloofde land gekos. Is jy met my? Amen. Broer en sister, kan ek nog twee goeikies noem? Het ek 5 minuut? Ja. 5, 10. Minus. Ons sien dat die volk van die Heere in volgens vers 10 van Hebreërs 3
Hy sê dat, maar hulle het my weer nie leer ken nie. Die volk van die Here het nie die weer van die Here geken nie. Kan jy dit dink? Jy is die volk van die Here, maar jy ken nie die weer van die Here. En weet jy ook wat hulle nie die weer van die Here geken nie? Dankie dat jy vra, want hulle het nie die weer van die Here gesoek nie. Hoe kan jy sy weer ken as jy dit nie soek nie? Broer en sister, hoeveel van ons doen precies dieselfde? Ons hardloop in besluite in, ons hardloop in planne in, en ons maak planne en ons doen dinge sonder om God te raadpleeg. En wie wat gebeur, dan kom jy in lekker groot moeilikheid, nie waar nie. Amen. En dan as ons in die moeilikheid kom, dan is ons haastig om na die Here toe te hel, te hardloop, en nou moet die Here ingryp, nou moet die Here vir my uit my moeilikheid uitkry. Wie ken dit? Amen. Wie het al gedoen? Amen. Wie het in die week gedoen? Ja. Ek glooi julle. Maar dis precies wat ons doen. Dis precies wat Joshua gedoen het. Wanneer ons lees dat Joshua 7, hulle dan net een groot oorwinning oor Jericho gaat. Hier kom hulle by een dorpje, hulle dog, ach nee, wat hierdie dorpje is niks, hier een paar duisend manne, ons gaan vinnig hierdie dorpje uit, maar hulle het nie God geraadpleeg nie. En daar kry hulle bloed nees, en hy manne kom terug, en wat doet Joshua aanvankelijk? Oh, hy beskuldig die Here vir hierdie nederlaag. Here, hoe kan hy toelaat, dat hierdie dorpje ons oorwinning gee? Maar die Here het vir hom goed stil gemaakt. Ga lees daar in Joshua 7, ek spaar nou tyd, vanaf vers 7 tot vers 11. Die Here maak vir Joshua stil. Hy sê in wese vir Joshua, Joshua, as jy my net geraadpleeg het voor die tyd, sou ek jou voor die tyd gesê het, daar is een probleempie in die kampie. Want daar is bangoed in die kamp. Amen. Maar as jy my net geraadpleeg het, so ek jou het uitgewys het, en dan kon jy die probleem uitgesorteer het, en as jy die probleem uitgesorteer het, sou jy suksesvol gewees het met jy eerste inval. Maar nee, ons wil mos nie God raadpleeg het. Ons is impulsief. Ons is impulsieve mensies. Ons dink mos, ons het die antwoorde. Dit lyk mos eenvoudig. Julle wat so smile, is juist julle met wie die Here nou praat. Amen. En die smiles word nog breed. Dit verander in lachies. Ja. Sien julle, ek smile net so breed. Maar broer en sister, dis wat ons ook doen. Ons gaan en ons neem impulsieve besluite. En ons gaan teken hy kontrakte, want het maak sin. En ons gaan in verhoudinge in, want het voel net so reg. En ons gaan koop die goeders, want die Here wil ons sê, ek moet die beste hê. En so doen jy dinge sonder om God te raadpleeg, en dan kom jy in moeilikheid. Amen. En die Here sê, jy kon vir jouself baie verdriet gespaar het, as jy my net geraadpleeg het, in die eerste plek, dan sou ons nie nodig gehad het, om nou probleemoplossings te moet doen nie. Maar die probleem het gekom, omdat ons nie die weer van die Here ken nie. Wat sê, Spreuke 3:6, hy sê, ken hom in al jou weer, en hy sal jou paaie vir jou gelyk maak. Amen. Maar ons ken hom. Broer en sister, die weer van die Here is nie onherkenbaar nie. God wil sy weer aan ons bekend maak. Hy wil hê dat ons het sal ken, maar is ons skuld, ons soek nie sy weer nie. It's me. It's me, sit you. So ek. Standing in the need of prayer. Dis wat die volk gedoen het, hulle het sy weer nie geken. En dan die laaste ding. Ons lees in vers 18 en 19 van Hebreërs 3. En aan wie hy gesweer het, dat hulle in sy rust nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsames. En ons sien dat hulle deur ongeloof nie ingegaan het nie. Hulle het hulle selfskuldig gemaakt aan die sonde van
ongeloof. Hulle het nie die woord van God geglo nie. En weet jy wat? Ongeloof kan verhinder dat jy die beloftes en die seën en die rus van die Here in besit neem wat God vir jou begeer. Want jy glo nie. Kan maak dat jy het mis. Weet wanneer jy aan Deuteronomium 1 gaan lees, daar vanaf vers 19, dan sê ons die God, dat die volk van Israel beweeg van Rafidim, en het opgetrek daarboor, na Kades Barnea toe, by die grens van die beloofde land. Hulle was op die grens. Dit was een paar daagse reis tot daar. Op die punt, daar waar God vir hulle sê, dis wat ek vir julle beloof het. Hulle staan op die grens. En die Here wil hê, dat hulle moet het in besit neem, dis Godse begeerte, dat hulle hierdie land van melk, en heuning, en voorsiening, en oorvloed in besit sal neem. God wil het vir hulle hê. Wat doen hulle? Gaan lees het self. In Deuteronomium 1, daar vanaf vers 20, hulle stuur spioene in. 40 dae verken hulle die land, van suid na noord, hulle kom terug. En is 'n negatiewe rapport. Hulle erken daarom nie, dit is 'n land, dit is soos wat God gesê het, dit loop oor van melk en heuning. Daar is oorvloed, hulle kom met sulke druiwe trosse daar terug. Maar, daar is ook reëse. Die stede is versterkte stede, net sulke hoë mure. Ons sal nooit die stede kan ingaan nie. Ons sal nooit hierdie kinders van die Enakiete kan oorweldig nie. Ons is so sprinkane in hulle oë. Ons is so sprinkane in ons eie oë. En hulle boesem vrees in die volk se hart. En vrees lei na ongeloof. Amen. En die volk glo. En ongeloof kom in hulle hart in. En hulle sê, kom en stel vir ons een leier aan en ons gaan terug na waar ons vandaan kom. Want ons kan hierdie land in besit neem. Hulle het gekyk na die mag van die vijand in stede om te sien die krag en die almag van die God wat vir hulle hierdie rus beloof het. Maar hulle sien eerder die vijand dra. Hulle kyk eerder na die probleem, eerder as wat hulle vashou aan die beloftes van die Here. Eerder as wat hulle vertroue stel in dit wat God gesê het, en die Here het gesê, ek gee aan julle die land. Dit is 'n geskenk. As die Here is, ek vir iets gee, it's a gift. Hy sê, hy gee dit, maar hy sê, maar julle moet dit in besit neem. Sien, daar is 'n tweeledige antwoord hierop. Ek gee dit vir jou, maar jy moet dit vir jou. God het vir Israel die land beloof, as 'n ewige besitting. Maar hulle moet die land in besit neem. En raai wat, daar is vijande in die land. Soos wat julle in besit neem, dryf die vijand uit. Ons weet, hulle het dit nie gedoen, hulle het die vijand onder hulle laat bly. En op die einde van die dag, daar is hulle vijand weer van hulle uitgedryf. As jy in besit neem, kry die vijand uit. Anders sal die vijand weer vir jou uitdryf. Broer en sister, terwyl ek nou hier afsluit, wil ek vandag met u praat. Here leer vir ons, in die skrywe van die Hebreërs in vers 8, hy sê, verhard julle harte nie, soos in die verbittering, in die dag van versoeking in die woestyn. Hy sê dat ons, as ons sy stem hoor, die ons harte moet verhard, soos in die verbittering. Want as ons ongeloof is, sal ons nie ingaan. Broer en sister, ongeloof kan verhinder dat jy vandag die oorvloedige lewe kan ervaar wat God vir jou in gedagte het. Kan dit verhinder. Daar is van u vandag, en ek sê dit profeties vanmôre, jy dwaal nog steeds rond in 'n geestelike woestyn. Jy
dwaal rond in die woestijn, weet jy hoekom? Want jy leef nog in die vlees. Jy leef nog in die vlees. Jy is begeerig naar die dingen van die vlees. Jy laat toe dat die vlees jou leven oorheers. Amen. En jy voel, jy gaan nie voor en toe in jou wandel met God. Is dit waar? Jy leef nie een leven van oorwinning nie. Ek sê dit profeties vanmorgen. Daar is van u vanmorgen, jy weet het, jy leef nie een leven van oorwinning nie. Jy leef een leven van mislukking, van teleurstelling en van nederlaag. Ek voel die Heere sê in my hart, jy was al by die punt in jou leven waar jy op die grens was van jou deurbraak. Jy was op die grens gewees om in te beweeg in een geestelike oorwinningslewe, een lewe van volkome rus, een lewe van volkome goddelike voorsiening in jou lewe, maar jy het omgedraai by die grens. Jy het gesê, die vijand is te groot vir my. Die probleem wat ek het is te groot. En die verslawing wat ek het is te groot. Ek kom al te lang jare met dit aan. Ek kan nie oorwinning oor dit kry nie. En jy was by die punt waar God vir jou deurbraak wil gee. Jy het gekom en gesê, nee, die lees is te groot. En wie wat het dit veroorsaak? Dit veroorsaak dat Godse toren ontvlam as gevolg van dit. Dit maak God kwaad. Jy geweet dat God kan ook kwaad word. Dit is daar in Romeine 11 vers 22 lees, as sê hy, kyk die goedheid en die gestrengheid van God. Kyk, ons wil ons net praat oor sy goedheid. Nee, die kerk, ons wil net praat oor lief. Die Heere is lief vir jou. En die Heere, hy is soveel genade vir jou. En die Heere, gooi een blinde oog vir die sonde. En wanneer jy sliekie sing vir hom, en kyk hy weer vir jou. Jy weet, en wees jy net jy. Jy weet, en dit is hoe die kerkwereld Jesus vir ons voorstel. Mensen, kom aan, tussen kom baie van julle hier sit, want julle is net moeg vir hierdie eensuidige evangelie. Amen. Dis ook om julle hier sê, want hier kry julle die ander kant. Julle kry die goedheid van die Here, maar ook sy gestrengheid. Yes, amen. Ne? Hy is 'n regverdige God. Hy is ook 'n God wat sê, ek is 'n verterende vriend. Yes. Ons vergeet dit beteken. En hier kom die Here en ons wek sy toren op. As ons sê, nee wat, ons gaan nie oorwinning hier oorkry nie. Hierdie ding kom al te lang met my. Hierdie situasie is te groot. Het wek sy toren op. Want jy gooi sy kracht terug in sy gezicht en sê, jy is nie in staat om my in te vat nie. Kijk, hulle was reg. Daai vijande was groot, maar wat het Kaleb gesê? Ons is nie in staat nie, maar God is. Daai mure is hoog, maar hy sê, maar die Here dra ons op sy skouers. Kan jy onthou as 'n klein kindjie, toe jou pa vir jou sê, hy kom klim op my skouers. Toe kon jy dan oor mure kyk, wat jy nie kon kyk. Skielik is jy groter as hierdie ander ouens wat voor jou staan, want jy is op jou pa se skouers. En die Here kom en hy sê, ek sit jou op my skouers. Ek sal jou die oorwinning gee, klim op my skouers. Ek gee vir jou die oorwinning. Hou op om te sê, jy kan nie, maar God kan, en hy is met jou. Amen. En ek bid die Here, dat jylle nie sal aanhou loop in die woestijn, en dat jylle uiteinde sal wees, soos die volk van die Here sy uiteinde, waar hulle lewe lang nie in die rus van die Here ingegaan het nie, en hulle lyke het verstrooid gelei oor die woestijn. Bid God dat dit met ons sal gebeur nie. Broer en sister, luister, ek weet my tyd is lang al voorbij. But check the worry in my eye. Luister, vandag is die dag wat die Here vir jou en vir jou en vir jou die oorwinning wil, kan en sal gee. Amen.
Amen. Hy wil hê dat jy inbeweeg in die rykdom van die lewe in Christus Jesus. Hy wil dit vir jou gee. Luister, luister, die lewe in Christus Jesus, die Christenlewe is nie iets wat 'n mens verduur nie. Dit is iets wat 'n mens geniet. Dink jy ek verduur die Christenlewe? Wat jy wil kry, ek geniet die Christenlewe. Daar's oorvloedige lewe, daar's rykdom van lewe, daar's rus, daar's seën, daar's kalmte, daar's oorvloed in die lewe in Christus. Dankie dat julle vir 'n vers vra. Ek gaan dit vir julle gee. Hoe kan ek nie vir julle gee wat julle vra nie? 2 Petrus 1 vers 4 sê, hy sê waardeur hy ons die grootste en kostbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur, so nadat julle die verdorwenheid ontvlug het. Sien jy, want eers die verdorwenheid ontvlug, dan kom al hierdie goed in plek wat deur die begeerlikheid van die wêreld is. Die Here wil hê dat ons oorvloedig lewe sal beleef, maar jy moet nie sien verdorwenheid. Ons moet eers daai vyand uit die land uitkry. Amen. Jy moet hom uitkry. Dan sal jy rus hê. Dan sal jy rus hê. So moenie ongelowig wees nie. Moenie dwaal nie. Moenie altyd kla murmureer nie en moenie begeer na die dinge van die vlees nie. Amen. Het jy dit? Amen. Vandag het daar oorwinning gekom vir jou, mits jy die Here toelaat om deur jou die oorwinning te bewerk. Hy wil vir jou oorwinning gee oor jou vyand. Hy wil vir jou oorwinning gee oor jou verslawings. Sodat hy vir jou vrede en rus kan gee. Amen. Vir jou siel. Amen. Amen. Wie soek daai rus? Amen. Staan saam met my. O, man, die wêreld is deur mekaar. Maar ek het gekom dat jy vrede kan. Die wêreld sal julle verdrukking hê, maar in goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Maar moenie nou gaan toelaat dat die wêreld nog in jou hart heers nie. Dis een ding om die vyand daar buite te beveg. Ons kan dit kom sien. Ek sien hom. Ek kan sien daar kom hy aan. Maar ooh, wanneer die wêreld hier binne in jou is. Daai is 'n gevaarlike ding, want jy sien hom nie so maklik nie. En voor jy kry, dan neem begeertes oor. Voor jy kry, begin jy dwaal. Voor jou kry, dan hoor jy nie meer die stem van die Here nie en jy ken hom nie meer in jou wee nie en jy maak stupid besluite, verskoon my goeie Afrikaans, maar jy maak dom besluite en dan kom jy in allerlei versoekings, jy kom in allerlei moeilikheid en jy kan nie verstaan hoe kan ek nie die rus van die Here ervaar nie. Die Here help ons. Broer en suster, jy staan vanmôre voor die Here omdat jy bely ek soek sy rus. Sy rus het niks te doen met jou uiterlike omstandighede nie. Baie mense sê, "O, as die Here net dit vir my doen, as die Here net dit vir my voorsien, as die Here net dit, o, dan sal ek rustig raak. Dan sal ek kalm wees." Dit is 'n leuen uit die put van die hel. Daar's mense wat alles het en soveel onvrede in hulle hart het dat hulle alweer speel leef nie. Broer en suster, God begin altyd aan die binnekant. Dis waar God begin. Hy begin binne en dan werk hy sy pad uit buitentoe. Ons lees sê die God moet buitekant alles regkry, dan sal ek binne regmaak. Not a chance. Dis nie die God wat ek dien nie. Toe hulle die tabernakel bou, het God gesê, kry eens die ark in plek. En dan bou jy die allerheiligste. En dan kan jy hulle uitbou buitentoe. Kry eers God in jou hart. Maak seker hy het sy regmatige plek. Kry die ark in plek. It's the presence of God that makes the difference. En God woon nie in 'n vuil ark nie. Dit beter skoon wees. God woon nie in vuil tempels nie. Kry jou tempel skoon. Kry jou tempel skoon. Amen. Dis wat God vir Israel geleer het. Kry skoon. Reinig julle. Toe daar by Sinaai berg wegtrek, sê die Here, was julle eers voordat julle opgaan na die belofte toe. Kom, take a bath. Né? Wie soek hy rus? Ek wil sien dat jy dit soek. Wie soek hy rus? Hou jou hand net daar, Vader, in Jesus naam. Ons het die beloftes van u woord. U het vir ons beloof dat u vir ons rus sal gee wanneer ons u aanroep.
Maar Heer, ons weer daar berus kom met de voorwaarde. En dit is dat ons sal heilig vir die Heer. Dat ons sal wegdraai van die wereld en sy begeertes. En dat ons aangesig na U toe sal rig. Dat ons na U sal onderwerp. Dat ons sal oorgee onvoorwaardelik aan U. En Heer, ons kom vanmorgen as gemeente en ons sê, hier is ek, Heer. Ek is beskikbaar, Heer. Heilig my met hyssop. Reinig my. Ondersoek my. En as daar by my een weg is wat by U nie reg is, die Heer, dan bekeer ek my van daar die weg vandag. En ek keer my na Christus toe. En ek onderwerp my aan die wil en aan die wee in my lewe. En Heer, ek gaan die soek en ek gaan die wee. Ek gaan vra na die wee van die Heer. Ek gaan vra na die paaie van die ou tyd, so dat ek daarin kan wandel. Want ek wil in U rus wees. Vader, U hoor vanmorgen die opregtes van haar. Sal U vanmorgen vir die wat U soek, rus gee. My liewe broer en sister, as jy opreg is by die Here nou, ervaar hoe die vrede van God met alle verstand te boven gaan, jou hart en jou siel besit van jou in die naam van Jesus Christus. Ontvang vanmorgen die rus van die Here in Jesus naam.